Goeiemôre geliefdes. Wat 'n lieflike dag. En ons het vanmôre weer die voorreg om saam te lees en saam te bid. Vanmôre is daar die lied in my hart wat sê: Hy is die ene wat ek liefhet in die môre. Hy is die ene wat ek liefhet in die aand. Hy is die ene in die aondskemer. Hy is die ene in die middernag. Hy is die wynstok, ek is die rankie. Hy is die pottebakker, ek is die klei. Tussen hom en my kom daar nooit weer 'n skeidingsuur. Nou vanmôre is hierdie wonderlike gedeelte van 1 Johannes 3 vanaf vers 1 in my hart. En ek lees dit vir ons. Kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God, ons Elohim, genoem kan word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat dit hom nie geken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God ons Elohim, en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkeen van ons wat hierdie hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. Amen. Wat 'n wonderlike belofte. En dis ook ons gebed wanneer ons hierdie woord vanmôre lees. En kom ons sê saam, dankie vir ons hemelse Vader. Abba Vader, ons dankie vir hierdie groot voorreg, groot liefde van U, dat ons U kinders genoem mag word. Baie, baie dankie, ons Vader wat in die hemele is. En Heilige Gees,